Goeiemôre, baie welkom by hierdie bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal by oh, Saam met Christus in die Smeltkroes en ons is hierdie week by les 6 ingespan met krag wat God gee. En ons les vir vandag vir Woensdag 3 Augustus is radikale toewyding. Hierdie week se geheeteks vind ons in Kolossense 1 vers 29. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg. Daarvoor span ek my ook in en beywer ek my met die krag wat hy gee en wat kragtig in my werk. Kolossense 1 vers 29. Ek lees weer. Daarvoor span ek my ook in en beywer ek my met die krag wat hy gee en wat kragtig in my werk. Kolossense 1 vers 29, Nuwe Afrikaanse Bybel. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam te studeer en ons bid, Here, dat U Gees ons sal lei dat die in ons en deur ons wil praat in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimskoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Ai, baie welkom by ons bespreking van vandag se les. Ons is by Woensdag 3 Augustus Radikale Toewyding. In die lesie begin met Matteus 5:29 waar Jesus sê: En as jou regter oog jou laat struikel, pluk dit liewer uit en gooi dit weg van jou af. Dit is vir jou beter dat een van jou liggaamsdele tot niet gaan as dat jou hele liggaam in hel eindig. Nou op prys Jesus se woorde in hierdie bogenoemde vers sê die lesie vir ons: En beskou jy hierdie onderwysing as radikaal? Indien wel, waarom? wel hierdie is wel radikaal en 'n radikale optrede is hier noodsaaklik maar nie omdat God die Christelike wandel wil bemoeilik nie maar omdat die mens so ver van koers af is want dit is dikwels met 'n slag dat mense by bykomend en skielik wil weet hoe is dit dat ek so ver van die Here afgedwaal het tog is die antwoord hierop altyd dieselfde jy het 'n tretjie vir tretjie gedoen Kom ons kyk na Matteus 5 vers 29 in. Ons lees vers 30 ook by. Dit sê: As jou regter oog jou daarna strykkel, ruk dit uit en gooi dit weg van jou af. Want dit is vir jou beter dat een van jou ledere vergaan en nie jou hele liggaam in die hel gewerk word nie. En as jou regterhand, jy laat strykkel, kap dit af en gooi dit ver weg van jou af. Want dit is vir jou beter dat een van jou ledere vergaan en nie jou hele liggaam in die hel gewerk word nie. Nou die lesie sê vir ons hierdie oorspronklike wat hierdie uh, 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 oorgepraat word seksuele sondes. Maar hierdie is ook van toepassing op ander sondes. En hierdie beginsel het ook 'n meer algemene toepassing en dit is op die disipel se groei in Christus. Nou watter deurslag deurslaggewende punt probeer Jesus tuisbring met hierdie woorde in Matteus 5:29 en 30? Verwag die Here werklik van ons om onsself letterlik te skend? en natuurlik nie dis nie wat die Here verwag nie. Maar wat hy vir ons vra is beheer jou verstand. Bel ander woorde, beheer jou liggaam ten alle koste. Let op dat hierdie skrifgedeelte nie sê dat 'n mens moet bid en dat die Here jou sonde en hy sondige neigings om, om onmiddellik gaan wegvat nie. En soms kan die Here dit miskien doen deur genade. Maar meer dikwels roep hy ons eerder tot 'n radikale verbintenis om iets op te gee of om iets opbouends te doen. En miskien mag ons hier eintlik juist lus wees vir sweetie nie. Maar daardie veranderingsproses dit kan nogal 'n vuurdoop wees. En hoe meer dikwels jy die regte keuses maak, hoe sterker sal jy word. En hoe swakker sal die hou vas van daardie versoekings ook word. Ons lewe in 'n wêreld wat vol van dinge is wat ons aandag aftrek. En daarom is dit baie keer nodig vir die Here om ons soms se vuurdoop en smeltkruis deur te laat gaan. Opdat ons te kan deurdruk want daar's geen ander manier nie. En dit is in daardie toetssituasies wat jy dan besef hoe ver jy van die Here afgedwaal het. Soms is die vlamme van beproeving God se wekroep aan die gelowige, 'n radikale verbintenis tot en terugkeer na die Godsplaas. Ek wil graag afsluit met hierdie gedeelte in Psalm 139 vers 3, 20 en 24. En hierdie is my gebed, mag dit ook jou gebed wees. Dit lees: Deurgrond my o God en ken my hart. Toets my en ken my gedagtes. En kyk of daar by my 'n weg is van smart en lei my op die ewige weg. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie week se lesse, vir hierdie kwartaal se lesse wat so diep binne in ons harte inpraat. En Hemelse Vader, waar die lig laat skyn daar diep binne in ons waar dit ontbloot kan raak, dit wat tussen ons en U staan. En ons bid, Here, asseblief dat U ons sal help om te besef, Here, dat ons sal moet laat gaan, dinge moet opgee, dinge beter moet doen. Hemelse Heer, sodat sodat die houvas wat versoek ons het swakker kan word soos ons in Christus groei. Vergewe ons Here asbief en dankie vir u vergifnis. En Heer mag ons 'n lig wees wat brand daar buite, verander wat ook sukkel. En mag ons hulle ook na u toe bring. In Jesus se naam. Amen. Daar sê dankie dat u saam met ons ingeskakel het vandag vir hierdie les. Baie dankie vir elkeen wat die duis op nog wie druk elkeen wat vir ons bid, hulle bydra maak, mag die Here met elkeen van julle wees tot volgende keer.